kyk, met die wolke van die hemel was iemand aan die kom, wat soos 'n mensekind was. Tot by die oue van dae het hy gekom. Voor hom is hy gebring. En aan hom is heerskappy, eer en koningskap gegee. Alle volke, nasies en taalgroepe dien hom. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy, wat nie verby sal gaan nie, en sy koningskap is so, dat dit nie vernietig sal word nie. Waar U verskyn, word alles nuut, want U bevry en gee lewe. Elke storm swyg voor die klank van U stem. Alles buig voor Koning Jesus.
Daarom sal my Heer self vir julle 'n teken gee. Kyk, die jong vrou is swanger en gaan 'n seun in die wêreld bring, en sy sal hom Immanuel noem. In die 6de maand is die engel Gabriël deur God gestuur na Nasaret, 'n dorp in Galilea, na 'n maagd wat verloof was aan die man met die naam Josef, uit die nageslag van Dawid. Die maagd se naam was Maria. Die engel het na haar gegaan en gesê: "Gegroet, begenadigde vrou, die Here is met jou." Sy was verwaand oor die woorde en het gewonder, wat het hierdie groet tog kon beteken? Die engel het vir haar gesê: Moenie bang wees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. Kyk, jy sal swanger word en aan 'n seun geboorte skenk. Jy moet hom Jesus noem. Hy sal magtig wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here God sal aan hom die troon van sy voorvader Dawid gee. Hy sal vir ewig oor die nageslag van Jakob regeer. Aan sy heerskappy sal daar geen einde kom nie. Maar Maria het vir die engel gesê: "Hoe kan so iets moontlik wees, aangesien ek nie gemeenskap met 'n ander man het nie?" Die engel het vir haar geantwoord: Die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom sal die kind wat gebore word heilig wees. Hy sal seun van God genoem word. Kyk, Elisabeth, 'n familielid van jou, is ook swanger, en sy verwag 'n seun ten spyte van haar hoë ouderdom. Alhoewel sy vroeër as onvrugbaar beskou is sy reeds 6 maande swanger, want geen woord wat van God afkom is kragteloos nie. Toe sê Maria: "Kyk, ek is die diensmeisie van die Here. Mag met my gebeur volgens u woord." En die engel het van haar af weggegaan. Maria het toe gesê: "My siel loof die Here. My gees jubel oor God my verlosser, want hy het die nederigheid van sy diensmeisie raak gesien. Kyk, vanaf sal alle geslagte my gelukkig noem, want die Magtige het groot dinge vir my gedoen. Ja, heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan hulle wat vir hom ontzag het. Kragtige dade verrig hy met sy arm. Die denke van hoogmoediges verwar hy. Heersers ruk hy van hulle trone af, en geringes verhoog hy. Hongeriges versadig hy met goeie gawes, en rykes stuur hy met leë hande weg. Sy dienskneg Israel het hy bygestaan, deur sy ontferming in gedagte te hou, soos hy dit aan ons voorvaders beloof het, aan Abraham en sy nageslag vir ewig. En daardie tyd het Maria gereed gemaak en haastig na die bergstreek vertrek, na 'n dorp in Juda. Sy het Sagaria se huis binne gegaan en Elisabeth gegroet. Toe Elisabeth Maria se begroeting hoor, het die kindjie in haar moeder skoot van vreugde gespring. Sy is met die Heilige Gees vervul en het hardop uitgeroep: "Geseënd is jy onder die vroue. Geseënd is die vrug van jou moederskoot. Wie is ek, dat die moeder van my Here na my toe kom? Kyk, net toe ek jou groet hoor, het die kindjie in my moederskoot van uitbundige blydskap opgespring. En gelukkig is sy wat geglo het, dat die Here se beloftes aan haar vervul sal word." Omdat Josef haar man wetsgetrou was, maar haar nie in die openbaar wou verneder nie, het hy besluit om in die geheim van haar te skei. Terwyl hy daaroor nagedink het, het daar skielik 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: "Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om Maria as jou vrou by jou aan te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. Sy sal 'n geboorte gee aan 'n seun, en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos." Dit het alles gebeur, sodat wat die Here deur die profeet gesê het, vervul kon word. Kyk,
sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem, wat, as dit vertaal word, beteken God is met ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het, en haar as sy vrou by hom geneem. Hy het nie met haar gemeenskap gehad, totdat sy aan 'n seun geboorte gegee het nie. God kom word mens. Hy woon tussen ons. Breek die grootste grens tussen sien en glo. In gebrokenheid skyn sy skoonheid. Hemelkoning maak in ons sy huis. Hemelkoning maak in ons
Maar jy, Bethlehem Ephrata, al is jy gering in die streke van Juda, uit jou sal daar vir my iemand kom om 'n heerser te wees in Israel. Sy oorsprong is uit die verre verlede, uit die dae van weleer. Dis waarom die Here hulle sal oorgee, tot die tyd aanbreek vir 'n swanger vrou om geboorte te skenk. Dan sal die res van sy volksgenote terugkeer, saam met die Israeliete. Uit Bethlehem is daar gebore 'n verlosser vir jou en my. Hy is die hoop vir hierdie wêreld, so donker en alleen. Uit Bethlehem, uit Bethlehem. Ons bid vir jou 'n geseënde tyd. Ons bid vir jou, sy seëning is so ryk. Ons bid vir jou en jou gesin, 'n groot geskenk gebring uit Bethlehem. Ons spreek geloof en hoop en liefde. Ons spreek omgee en samersyn. Kom ons reik kyk na ons naaste, wees die sout en wees die lig, huis wat op die hiel wil staan. Ons bid vir jou 'n geseënde tyd. Ons bid vir jou, sy seëning is so ryk. Ons bid vir jou en jou gesin, 'n groot geskenk gebring uit Bethlehem. Daar is hoop en daar is vrede. Hy is die Here dat ons lewe. Ons bid vir jou en jou gesin, 'n groot geskenk gebring
saving light has come and all is different now. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Die heerskappy is op sy skouer en hy word genoem wonderbare raadgewer, magtige God, ewige Vader, vredevors, vir die uitbreiding van heerskappy en vir vrede sonder einde, sal hy op die troon van Dawid en oor sy koninkryk wees, om dit te vestig en te ondersteun deur reg en geregtigheid, van nou af en vir altyd. Die ywer van die Here, heerser oor alle magte, sal dit doen. Sing we now of Christmas, sing we all know well, of the Lord and Savior with the tidings tell. Sing we know well, for Christ our King is born. Sing we know well, for Christ
daardie tyd het keiser Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Cyrenius prokurator van Syrië was. Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Josef het ook gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea na Judea toe gegaan, na die stad van Dawid, wat Bethlehem genoem word, omdat hy van die huis en nageslag van Dawid afkomstig was. Hy het saam met sy verloofde Maria, wat swanger was, gegaan om hom te laat registreer. Hulle kon geen plek vind in 'n herberg nie, en moes gevolglik in 'n stal tuis gaan. They journeyed far, a weary pair. They sought for shelter from the cold night air, a place where she could lay her head, where she could give her babe a quiet bed. Was there no room, no corner there, in all the town a spot someone could spare? Was there no soul come to their aid? A stable there was where the family stayed. Do you have room for the Savior, and do you seek Him anew? Have you a place for the one who loved and died for you? Are you as humble as a shepherd boy, or as wise as men of old? Would you have come that night? Would you have sought the light? Do you have room? A star arose, a wondrous light, a sign from God. This was the holy night, and yet so few would go to see the babe who came to rescue you and me. This child divine is now a king, the gift of life to all the world He brings, and all mankind He saves from doom. But on that night for Him there was no room. Do you have room for the Savior, and do you seek Him anew? Have you a place for the one who lived and died for you? Are you as humble as a shepherd boy, or as wise as men of old? Would you have come that night? Would you have sought the light? Do you have room? Will you come tonight? Will you seek the light? Do you have Terwyl hulle daar was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word. En sy het geboortegeskenk
aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in toeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Lang verwag,
Daar was skaapwagters in dieselfde omgewing wat in die oop veld gebly en snags hulle skaaptroppe opgepas het. 'n Engel van die Here het aan hulle verskyn en die hemelse glans van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het geweldig groot geskrik. En toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie. Kyk, ek bring vir julle 'n goeie boodskap wat vir die hele volk 'n bron van groot vreugde sal wees. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid as verlosser gebore, Christus die Here. Dit sal vir julle die teken wees. Julle sal 'n pasgebore kind vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n hemelse menigte wat God loof. Eer aan God in die hoogste en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. Nadat die engele van hulle af na die hemel weggegaan het, sê die skaapwagters toe vir mekaar, kom ons gaan reguit na Bethlehem en gaan kyk na wat gebeur het en wat die Here aan ons bekend gemaak het. Hulle het haastig daarheen vertrek en Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê, daar aangetref. Nadat hulle hom gesien het, het hulle aan almal gaan vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat hiervan gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters aan hulle vertel het. Maar Maria het al hierdie woorde gekoester en in haar hart daaroor bly nadink. Die skaapwagters het teruggekeer, terwyl hulle God verheerlik en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, presies soos dit aan hulle meegedeel is. Ergens op die open velden, in die nag die engele koor.
Jesus is in Bethlehem, Judea gebore, in die dae van koning Herodes. En kyk, daar het sterrekenners uit die ooste in Jerusalem aangekom. Hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en ons het gekom om eer aan hom te bewys. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld, en die hele Jerusalem saam met hom. Nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk bymekaar geroep het, het hy by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. Hulle het vir hom gesê, in Bethlehem, Judea, want so staan daar deur die profeet geskrywe, en jy Bethlehem, in die grondgebied van Juda, jy's glad nie die geringste onder die regeerders van Juda nie, want uit jou sal daar 'n leier kom, wat my volk Israel as herder sal lei. Daarop het Herodes die sterrekenners in die geheim ontbied, noukeurig by hulle navraag gedoen oor wanneer die ster verskyn het, en hulle toe na Bethlehem gestuur met die opdrag, gaan vind noukeurig alles oor die kindjie uit, en wanneer julle hom gekry het, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en aan hom eer bewys. Nadat hulle gehoor het wat die koning sê, het hulle vertrek, en kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, het voor hulle uitbeweeg totdat dit tot stilstand gekom het, reg bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, het hulle 'n onbeskryflike groot vreugde ervaar. Nadat hulle die huis binne gegaan het, het hulle die kindjie by Maria, sy moeder, gesien, en neergekniel en aan hom eer bewys. Toe het hulle skatte oopgemaak en vir hom geskenke aangebied, goud, wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n waarskuwing van God ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad langs na hulle land teruggegaan. Die sonde van hierdie wêreld op homself sou neem. En wie sou kon glo dat hierdie kind wat lag en speel en sing, vir al sy maatjies in die buurt en vir ons die lig sou bring. En wie sou kon droom dat hierdie kind die wonder laat gebeur, dat dooies opstaan en dowes hoor, en sondaars sal bekeer. En wie sou kon raai dat hierdie kind vir die wêreld se pyn en nood as verlosser aan 'n kruis sou sterf en opstaan uit die dood.
gesing van tak tot tak, geskenke netjies toegedraai, rondom sy voetjies gepak. Die ou bekende Kerslied van daardie stille nag, bring ons weer by 'n kindjie op wie die wêreld wag. Ons laat vanaand 'n kers brand, vertel die ou verhaal van kind en krib en redding en die krag van God se hand. So maak ons die wêreld met ons kerse kettinglig wat moeg gesoekte oë op God se kerskind rig. Dis tye soos die wat ons maak wie ons is, om saam met die wat ons liefhet te kan wees. Kersfees, koek en braaivleis viere, want in hierdie land is dit sonskyn Kersfees. Daar's baie om voor dankbaar te wees. So baie om voor dankbaar te wees. Son en see En sonder weer, want dis Kersfees, dis Kersfees. Maar nog 'n jaar, soms weer by mekaar, want dis Kersfees. Dis Kersfees in die somer. families wat sing om 'n Kersfeesboom, hande gevat en drome gedroom. Dis ou Kersnaand harte vol hoor, en hierdie tyd sal geld nie kan koop nie. Daar's baie om voor dankbaar te wees. So baie om voor dankbaar te wees. Son en see en somer weer, want dis Kersfees, dis Kersfees. Na nog 'n jaar is ons weer by mekaar, want dis Kersfees. Dis son en see en somer weer, want dis Kersfees, dis Kersfees. Na nog 'n jaar is ons weer by mekaar, want dis Kersfees, dis Kersfees in die somer. Wie het geglo wat ons gehoor het? En die arm van die Here, aan wie is dit geopenbaar? Hy het soos 'n jong loot voor hom opgegroei, soos 'n wortelstok uit die droë grond. Hy het nie 'n gestalte gehad, geen glans, dat ons na hom sou kyk nie. Nie 'n goeie voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Hy's verag, deur mense verlaat, 'n mens van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie 'n mens jou gesig verberg. Hy is verag, en ons het hom nie geag nie. Nogtans, ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte,
Hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gekastei word, geslaan deur God en verneder. Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Ons almal het soos kleinvee gedwaal. Elkeen van ons het sy eie koers ingeslaan. Maar die Here het ons almal se sondeskuld op hom laat neerkom. Hy is mishandel, maar hy het hom daaraan onderwerp en nie sy mond oopgemaak nie. Soos 'n skaap wat ter slagting gebring word, soos 'n ooi wat voor haar skeerder stomp is, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Na onderdrukking en 'n vonnis is hy weggeneem, en sy lot, wie dink daaroor na? Van die land van die lewendes, vanweë die oortredings van sy volk die slaam getref. Hulle het vir hom om sy graf 'n goddelose gegee, en by die rykes was hy in dood, alhoewel hy nie geweld gepleeg het nie, en bedrog nie in sy mond was nie, maar die Here het verkies om hom te verbrysel. Hy het hom siek gemaak. As sy lewe dien as 'n slagoffer, sal die nageslag sien en lank leef. Wat die Here wil hê, sal hy deur sy hand suksesvol wees. Na die swaar kry wat hy beleef het, hy sien. Hy sal versadig wees aan al sy kennis. My dienskneg sal hom as 'n regverdige betoon aanbaie, en hulle sondeskuld, hy sal dit op hom laai. Daarom sal ek aan hom 'n deel gee onder baie, en met magtiges sal hy buit verdeel, omdat hy sy lewe blootgestel het aan die dood, en by oortreders gereken is. Hy het egter die sonde van baie gedra. Vir oortreders het hy ingetree. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers op die regte tyd vir die goddeloses gesterf. 'n Mens sal nie maklik vir 'n regverdige persoon sterf nie. Al sou 'n mens dalk nog die moed hê om vir so 'n goeie persoon te sterf. God bewys egter sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. In die ou tyd het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat, deur die profete. Maar in die eindtyd het hy met ons gepraat deur sy seun. Hom het hy aangestel as erfgenaam van alle dinge, en deur hom het hy ook die wêreld geskep. Hy is die uitstraling van God se heerlikheid en die ewebeeld van sy wese. Hy hou alles in stand deur sy magtige woord, en nadat hy die reiniging van sondes bewerk het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogtes. Hy is hoog bo die engele verhef, net soos wat hy 'n naam geërf het, wat uitnemender as hulle sin is. Want aan wie van die engele het hy ooit gesê, jy is my seun, vandag het ek jou verwerk, en ook, ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Maar wanneer hy die eersgeborene weer in die wêreld inlei, sê hy, en laat al die engele van God hom aanbid. Oor die engele sê hy maak sy engele stormwinde, en sy dienaars vuurvlamme. Maar vir die seun sê hy, u troon, o God, is vir ewig en ewig, en die scepter van geregtigheid is die scepter van u koninkryk. U het geregtigheid lief, en u haat wetteloosheid. Daarom, o God, het u God u gesalf met olie van vreugde, meer as u vriende. U het aan die begin, o Here, die aarde se fondamente gegrondves, en die hemele is in die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly bestaan. Soos 'n kledingstuk sal hulle almal versluit, en soos
soos 'n mantel sal U hulle oprol. Soos 'n kledingstuk sal hulle vervang word, maar U bly dieselfde en U jare sal nie tot einde kom nie. Aan wie van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande 'n voetbank vir jou voete gemaak het? Is hulle nie almal dienende geeste, wat uitgestuur word ter wille daarvan om hulle wat die verlossing sal beerf, by te staan nie? Die pyle is skerp in die hart van die koning se vyande. Volke val onder U. U troon, o goddelike wees, is vir altyd en altyd. En die scepter van die heerskappy is 'n regverdige scepter. In die tyd van daardie konings sal die God van die hemel 'n koninkryk vestig wat vir ewig nie vernietig sal word, aan die ander volk oorgelaat sal word nie. Hierdie koninkryk sal aan al die ander verpletter en tot 'n einde bring, en dit sal standhou vir ewig. What joy to know You, Lord, to walk within Your ways, to live beneath the shadow of Your wings. Faithful You will lead me, and I won't fear a thing. You alone my song will always be. Is the Lord God Almighty, worthy, worthy, worthy. All of the earth is full of Your glory. What mercy to me, Lord, to choose me for Your own, that You would make my heart Your dwelling place. And when I stand in glory, and we are face to face, surely then my song will be the same. Holy, holy, holy.
Jesus, U is koning. En as die akkoorde van die lied stil word en die laaste noot wegsterf in die lig, bly U steeds die koning wat regeer. Na die klanke stil word, klop ons harte nog vol ontzag. Dankie dat U ons siel aangeraak het, deur melodie en krag, deur spanning en stilte, deur lig en skaduwee. Here, wat ons nie in woorde kon sê nie, het die musiek vir ons geskree, gefluister en getuig. Laat dit wat ons gevoel het, verander in geloof, en laat dit wat ons geraak het, ook nou ons lewens raak. Totdat Jesus, ons koning, kom, sal ons buig in aanbidding. Met harte oop en hande gelig, sal ons sing, nie net vir vandag nie, maar vir die dag, wanneer ons hom weer sal sien. Maak ons 'n volk wat aanbid, nie net met ons lippe nie, maar met ons lewens. Laat elke asem, elke tree en elke besluit 'n loflied vir U wees. Ons buig voor U, die skepper van elke klank, die houer van elke hart en die koning van elke oomblik. Kom, Here Jesus, en totdat U kom, sal ons buig in aanbidding. Amen.
terwyl julle so staan, wil ons van Vadervuur gemeente af vir elkeen van julle 'n besonderse Christusfees toewens. Mag julle hier uitstap met die wete dat God wat op die troon sit en regeer, sy genade in hierdie Kerstyd vir jou oorvloedig sal wees. Genoeg vir wat ook al op die pad vir jou voorlê. Mag jy weet in hierdie Christusfeestyd dat Jesus, die koning, mens geword het. Maar dat hy gesterf het, die seentjie in die krib was ook aan die kruis. En hy het opgestaan en hy sit aan die regterhand van God. En hy pleit vir jou op die naam vir wat jy nodig mag hê in hierdie Kerstyd. En mag ek en jy dan hier uitgaan met die wete dat ons deur die Heilige Gees en deur sy krag getuies kan wees dat Jesus weer kom. Die een wat ons as koning sien. Amen. Ek gaan vra dat julle vir 'n oomblik sit. En dan vriende, sal daar by die deure 'n kollekte wees, as daar van u is wat graag 'n kollekte sou wou gee. Maar ek wil graag net 'n paar bedankings doen. Ek wil in die heel eerste plek wil ons vir die dekorspan baie dankie sê. Al die dekor en al die liggies wat gestring is, ons waardeer julle harde werk. Hulle het regtig nogal 'n tydjie gewerk om die dekor so te kry, so 1000 dankies vir almal van julle. Brandon, dankie vir jou by die beligting. Die beligting was 'n besonderse deel van ons Kerssangdiens ook gewees. Dan Jan Albert wat daar agter die klank sit en wat ek weet ook sy pa baie gehelp het met die bladmusiek. Ons waardeer vir jou Jan Albert uit ons hart uit. En dan vriende vir Celeste met die PowerPoint. Julle sal saamstem al die prentjies agter op die PowerPoint met 'n ou se hart gepraat. So Celeste, ons weet dit het baie tyd geverg en ons waardeer jou. En jy was vanaand ook daar agter die rekenaar gewees. Dan vriende vir ons musiekgroep, vir al ons sangers, wil ons vanaand sê baie dankie. Hulle het nie net 'n week of 2 geoefen nie, hulle het maande geoefen. En as die res van ons 'n lekker Vrydag aand het, dan is hulle hier in die kerk besig om te oefen of Saterdagoggende vroeg. So ek wil vra, kom ons gee vir hierdie musiekgroep, die sangers, 'n lekker handeklap. Dan wil ek ook vir hulle wat die instrumente speel, ek het dit nou vanoggend gesê, so ek sal dit weer sê. Johan kan by Afrikaans soos groot gaan dram, dink julle nie ook so nie. En ek sit vanaand hier, toe dink ek, ons sê altyd ons Springbokspan het diepte. So as hulle die C-span wys, dan lyk dit nog steeds soos 'n A-span, nê? Nou Vadervuur se musiekgroep het diepte. Want hier's ander drummers ook en ander gitaarouens en dit voel net vir my, dit hou nie op nie. So kom ons gee vir almal wat vanaand 'n musiekinstrument gespeel het ook 'n handeklap asseblief. Vriende, en dan wil ek vra vir Johan, laat jy vir 'n oomblik sal staan vir ons. Johan is Vadervuur se maestro en Johan droom altyd oor die Kerssangdienste. En dan glimlag ek altyd, want hy sê, daar's net sekere ouens wat sekere musiek kan uitdink, dan sê ek, ja, en is ook net Johan wat dan sal besluit dat daai musiek in Vadervuur gespeel moet word. So, Johan, jy het 'n besonderse program aan mekaar gesit, en ek weet dit was baie harde werk. Baie van die musiek, soos ons het gehoor het vanaand, lyk nie so op die bladmusiek, jy het dit verander. En ons wil die Here eer vir jou, maar ons wil vir jou dankie sê, vir al jou tyd en jou energie, en dat jy jou gawes met ons en met die gemeenskap kom deel. Ons is super bevoorreg om jou in Vadervuur te hê. Kom ons gee vir hom 'n lekker handeklap. Vriende, en dan ons laaste dankie sê, is vir ons koning Jesus. As dit nie vir God was nie, dan het niemand van ons die talente en die gawes gehad wat ons het nie. Die sprekers wat vanaand gelees het, ek sê altyd Marius het 'n omroeperstem, die een wat dit vir hom gegee het, is die Here.
En Gerda, vir jou ook, ons dank God vir jou stem. Maar vanaand is die grootste dankie vir God, vir elke talent en elke gawe. Alles wat ons het, behoort aan hom. Alles wat ons het, het hy vir ons geleen. En vanaand kon ons net dit wat hy vir ons gegee het, teruggee vir 'n gemeenskap. So ons eer vanaand ons koning Jesus, want alles hier het vanaand oor hom gegaan. So kom ons gee vir hom ook 'n handeklap. Ek kan amper nie dink dis nou klaar nie. Dis amper sad. So, maar vriende, baie dankie. Daar's kollektes by die deure en mag die Here regtig vir julle 'n besonderse Christusfees saam met julle hartsmense gee.